Kobbels. Hallo. Zo is koud buiten, hè? Dit is verschrikkelijk koud. Kijk eens zo. Ik wou een keer opstaan vanmorgen niet. Wil je zomaar in die bed blijven? Ik wou in die bed blijven, maar toen hoor ik jij om je kaaien te staan met me op. Ja, ik is blij. Ik is blij. Ja. Heb je al chocolate gekregen? Nee, nog niet hoor. Wow. Nee, ik weet niet wat gaan hier is. Alleen wat ik nog niet al chocolate gekregen heb. Hoor je maar, is daar maar een prachtige serp wat jij hier zo hebt. Kijk je mooie gezichtjes daarop. Ja, kijk eens zo. Tannie Bessie heeft van jullie serp gemaakt. Net omdat het zo koud is hoor. Jij is daarom maar baie gelukkig om iemand soos Tannie Bessie te hê. Ja, en toen het gesê, sy moet my sommer nog een maak. Het jy daarom vir haar dankie gesê, Bubbles? Ja, ek hoef mos nie dankie te sê nie, ek bly mos hier. Hi Bubbles, jy moet altyd dankie sê. Nee, maar kyk, sy moet vir my sorg, so ek hoef nie dankie te sê nie, hoor. O, oh, dit laat my aan 'n story in die Bybel dink. Is dit? Die story van die 10 melaatse mans. 10? Ja. Nou wat is melaat? Kijk hier so, nee. Is hier jou Bybel? Ja, dit is my Bybel. Dit is een mooie ene, nee. Ja, baie, baie mooi. Ja. En hier so in word die story van die 10 melaatse mans vertel, sy adres. Ja, wat sê die gang? Lukas 17 vers 15 tot 17. Lukas, wat? 17. 17? Vers 15 tot 17. Vers 15 tot 17. Oké. Goed. So melaatse mense was vol sere gewees op hulle lyf. Dit moes hom sleg gewees het. Ja, partykeer het die sere so erg geraak het hulle vingers sommer afgeval het. Oh, wat, dit is verskriklik. En ja. Dan? En dan het die mense vir hulle gesê, omdat hulle siekte aansteeklik is, aansteeklik beteken ander mense kan dit ook kry, is hulle uit die dorp uitgejaag. Ja, en, maar as hulle gesond word, dan glo die mense hulle partykeer nie. So hulle moes eers vir die dominee gaan wys, dat hulle gesond is, en as die dominee gesê het, jy is gesond, dan was jy reg. Oh, dit moet daar maar verskriklike siekte wees. En toe kom Jesus daaraan, en daar is toe 10 melaatse ouens, en hulle kom toe na hom toe en vra, sal hy, wat Jesus is, hulle asseblief gesond maak? Ja, en wat doen Jesus toe? Toe maak hy hulle allemaal gesond. En toe, hulle was seker baie bly. Hulle was baie bly. En toe gaan hulle om hulle self vir die dominee te wys. En toe op pad soen toe, toe dink jy net een van die 10. Ja? Dat hy moet omdraai om vir Jesus dankie te sê. Nie een. Nee, en wat vir die ander? Die ander 9 het nie. Kyk wat sê Jesus hierso in jou Bybel. Lees saam met my hierso, Bubbles. Was daar dan nie 10 mans wat gesond geword het, nie vra Jesus vir hom. Waar is die ander 9 dan? Is jy die enigste een wat vir God dankie kon sê, en jy is nie eers 'n Jood nie? Hai, dis daarom verskriklik, om te dink dat 9 nie dankie sê. Maar dit laat my nou bietjie dink. Maar dan moet ek seker vir Tannie Bessie dankie sê. 'N mens moet altyd dankbaar wees. Oeh, nou voel ek daar in baie sleg. Ek gaan dadelik as jy weg is, gaan ek haar om maar nek vat en vir dankie sê hoor. Maar ons plan altyd vir Jesus op dankie sê hoor. Is dan, maar daar is so baie goed waarvoor ons moet dankie sê. Ja, mens kan die hele tyd omtrent net dankie sê. Jy kan jou lewe kan dankie wees. Ja. En ek dink die maatjies moet dit saam met my onthou, so nooit vergeet om vir Jesus dankie te sê nie, hoor? Nee. Kom ons bid saam, dan sê ons vir Jesus dankie. Nee, wag, ek het eers 'n liedjie. Hoe is dit? Ja, dis net so kort liedjie, hoor. Ja, dat ek hoor. Dankie Jesus vir die lekker dag. Dankie Jesus vir die liefde elke dag. Kom ons probeer dit. Dankie Jesus vir die lekker dag. Dankie Jesus vir die liefde elke dag. Ek dink so weer probeer, want ek het die woorde bietjie verkeerd gehad. Ja, dit gehoor, nou kom so weer. Dankie Jesus vir 'n lewe dag. Dankie Jesus vir die liefde elke dag.
Nou kan jy vir ons bid, hoor. Dankie, Babbels, dat jy my daai liedjie geleer het. Die maatjies moet ook daai liedjie bietjie sing by die huis, hoor. Dis so maklik, hulle moet dit regtig probeer. Ja, kom ons bid saam. Dankie, Jesus, vir Tannie Bessie wat so mooi na Babbels kyk. Dankie dat ons almal iemand het wat na ons kyk. Maar u kyk die heel beste na ons. Dankie vir voeltjies en speelgoed en sonskyn en allerhande goed wat u vir ons gee. Kos elke dag help tot ons lewe 'n dankie sê lewe sal wees. Amen. Amen. Tata maatjies. Tata maatjies. Tata. Tata.